1 Petrus 3 vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sonde gelei. Hy die regverdige vir die onregverdig is. So hy het nie nodig gehad om dit te doen nie. Hy was regverdig, maar hy het dit gedoen ter wille van die onregverdig is. Om ons tot God te bring. Hy wat wel gedood is na die vlees, maar levend gemaakt door die gees. 1 Petrus 3 vers 19. In wie hy ook heen gegaan en gesprek het vir die geeste in die gevangenis. Dat laat ons ook aan iets denken. Nee, ons het net ook van het gelees. Geeste is nie mense nie, is die geeste in die gevangenis. Wat eertijds ongehoorzaam was, toen die langmoedigheid van God eenmaal gewacht het in die dag van Noog. Onderwijl die ark gereed gemaakt is, waarin weinig, dit is 8 siele, die water heen gereed is. Waarvan die teebeeld, die doop, ons nou ook redt. Nie as een aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as een bede tot God om een goeie gewete, dier die opstanding van Yeshua Messia. So hy sê, lang terug was Noog daar gewees, en God het vir hom gesê, in die hele wereld vanmiddag, bou die ark, klim in die ark, en ek sê hulle bewaar daar binnenkant. En hulle klim in, en die deur maak toe, en het reen, 40 dae lang, en is net water, en allemaal gaan dood, en naderhand sak die water in die ark stop, en die deur gaan open, en die 8 klim uit, en hulle lewe. Wat het hulle gered? Die ark. Nou sê hy, hy is er mooi, hy sê, 21, waarvan die teebeeld van wat? Die ark, waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red. Weet vir Noog hulle gered? God, hoe het hy dit gedoen? Met die ark, hoe red hy ons? Hy red ons, ja. Hoe doen hy dit? Met die doop. So, moenie laat ons nou in die prikkels kop nie, laat ons ons eie evangelies begin maak, want daar is baie dinge wat mense sê, ja, maar wat van dit en ja, wat van dat, en dit is goeders wat recht klink, maar jy moet het bedink. Soos bijvoorbeeld, die eerste ding wat iemand vir jou sal sê is, ja, maar wat van die ou wat langs Yeshua aan die kruis gehang het? Hy het nie om laat doop nie, maar hy is saam met Yeshua dieselfde dag in die paradijs. Dit is een baie goeie vraag. My opinie is, dat as hy dit sou oorleef het, en hy het van haar kruis afgekom, dan het hy om daar laat doop, want hy gesê, waar is water? Ek soek water. Hy sou om laat doop het, hoekom? Want hy het hierdie weg gesien, en hy het gesê, dis my verlossing, en daar is niks anders dan, ek soek dit. Nou hoor ons vandag die evangelie, en dan soek ons verskonings, om het nie te doen nie. So wanneer jy die opdracht kry, laat jou doop, moet nie in die prikkels kop nie. Handelinge 2 vers 16, my laaste versie. En nou, waarom versuim jy, waarom versuim jy? Staan op, laat jou doop en jou sonde afwas, terwyl jy die naam van Yahweh aanroep. Dit is 'n opdrag. Doop is nie onderhandelbaar nie. Doop red jou net soveel soos die ark van Noog gered het. Hoe klink dit? Doop klink jou net soveel soos die ark van Noog gered het. As Noog nie in die ark ingegaan het nie, het hy verdrink. Die ark was daar, die doop is daar. Die doop is nie die ding wat ons red nie, maar dit is Vaderse methode. Ek wil net weer terug gaan na 1 Petrus 3 vers 21, waarvan die teebeeld die doop ons nou ook red. Nie as een aflegging van die vuilheid van die vlees nie, so dit beteken nie die doop maak jou lichaam skoon nie, jou vlees sterf juis. Maar as een bede tot God, om een goeie gewete, waar is die gewete? In die geestmens. So ek kan met vrymoedigheid van Vader sê, ek is deel van die opstanding van Yeshua, want ek het my vereenselvig deur die waterbad, die doop, terwille van my gewete.